Okay. Kom ons doen my eerste Afrikaanse video op YouTube. Dis 'n normale oomblik vir my. So van 5 jaar af, eintlik jonger, bloei my neus net wanneer hy wil. Soos jy kan sien, daar is nie enige bruises nie, my neus is nog oukei, hy is nog stewig. My neus bloei net. Oomblik as ek warm kry of oomblik as daar te veel drukking is, soos as ek swaar goed optel of so, of te veel energie het, bloei my neus. Letterlik. En ek kan vir, yes, ek dink die langste wat my neus al gebloei het, is 'n uur lank. Maar ek wil hierdie tyd vat om julle te vertel van God. En ek sal seker 'n paar twee of iets doen op die, maar of soos 'n actual video doen op dit. En is meer as welkom om te gaan kyk na my YouTube platform, my channel, vir die video van my ongeluk. Ek sal hom post een of ander tyd. Moet ek seker maar 'n video maak daaroor. Maar ek wil net vir julle sê God is amazing. Ja, die is nou net iets wat gebeur. Dis nou ongelukkig so, dis iets wat gebeur. Maar my ongeluk het dit bietjie opgehou, maar dit het weer begin. En God is wonderlik. Dit maak nie saak wat nie. God is wonderlik. Hy het my uit 'n baie slegte tyd van my lewe uitgebring. En hy is nog altyd daar vir my. En partykeer is dit maar so dat ek harregat is, jammer vir my Afrikaans. Maar ek is partykeer harregat wat ek nie sy woord volg nie en nie 'n Christen is soos wat ek 'n Christen moet wees nie. Maar ja, hy is altyd daar. En maak nie saak wat nie. Hy is altyd lief vir my. En dis die enigste ding wat my net nog hoop gee vir môre. So, lekker aand verder, julle mense.